So is baie van ons as kinders was ek verschot op toffielekkers. Soet, romerig en taai. Een keer een week gewoonlik Vrydag was dit my bederf. Karamel saus het ek eers later ontdek, saam met gebakte appels, pere of chocolade rommes. Dis koning. Selfs beter as toffielekkers. My karamel saus sal vir kinders en groot mense laat smag vanoeg. Hierdie resep het net 2 bestanddele. 220 gram strooisuiker en 2 koppies room. Plaas die pot oor 'n laat tot medium hitte en roer tot die suiker begin oplos. Dit neem so 4 minute. Kook dan verder sonder om te roer. Skud die pan net so nou en dan. Kook dit so tot die stroop in goudbruin karamel verander en verwyder dit van die hitte. Dit ruik al reeds lekker. Intussen verhou die room in 'n ander pot totdat dit amper kook. Die room word eers verhit om te verhoed dat dit nie te vinnig kook as ons dit by die warm karamel voeg nie. Gooi die room stadig by die karamel. Wees baie versigtig, aangesien die karamel nou geneig is om te spat. Plaas die mengsel terug op die hitte en roer tot dit goed gekombineer is. Wat die stoor van die saus aanbetref, dit kan maklik in 'n ligdigte houer in die yskas gebeer word vir tot op 'n week. Die saus sal dikker word soos dit afkoel, maar kan baie maklik later weer warm gemaak word soos benodig. Hierdie saus is heerlik op sy eie, maar sjokolade, romeis, appel en kaneel is sy beste maatjies. Lekker se baas.